Goeiedag, liewe luisteraar, dis Dominee Kenneth McKenzie. Wat 'n voorreg is dit nie om saam met julle in 40 dae van toewyding met die oploop na Paasfees ook hierdie jaar saam te loop, saam met Dominee Gerard. Ons is opgewonde om saam met julle te mag bid deur die boek van Romeine. 'n Ongelooflike meesterstuk, en soveel so dat Martin Luther gesê het ons behoort eintlik elke dag 'n gedeelte van Romeine te lees. Omdat dit so ryk is en vol is. So mag julle ook God se seën beleef in die tyd, en ons bid regtig waar dat dit vir julle ook geestelike verdieping sal bring in jou eie persoonlike lewe en groei na Christus. Wat ons formaat betref, ons gaan elke dag net vir julle die dag se indeling gee. Ons vra vir julle gaan lees die stuk met aandag, maar dan belangrik ook saam dat julle saam met ons bid oor die gedeelte, dat ons regtig dit internaliseer en deel maak van ons gebedslewe. Nou, inleidend wil ek net vir julle vertel hoekom Romeine so belangrik is. Dit was die boek wat 'n massiewe invloed gehad het op hoe ons dink oor geloof, en inteendeel Martin Luther, waarvan ek nou gepraat het, in hoofstuk 1 vers 17, die regverdige sal deur geloof leef, was een van daai verse wat net in sy hart ontplof het en eintlik tot 'n groot mate die reformatie van stapel gestuur het, want ewe skielik het dit gegaan oor ware geloof is wat ons lewe in Christus en Christus alleen, en dat ons vertroue in Christus en in Christus alleen plaas. So wanneer ons hierdie gedeelte lees, ek dink dit help vir ons, hy is op sendingreis, hy het nie hierdie gemeente gestig nie, hy is baie sensitief en apologeties, hoe hy met die gemeente praat. As hy dan begin, dan wil hy net vir ons sê, ek wil graag vir julle vertel wie ek is, maar nie wie ek as Paulus is nie, wie ek in Christus is, naamlik ek is 'n apostel, iemand wat deur Christus gestuur is, en ek is 'n dienskneg aan die evangelie, dis my kernidentiteit. En wanneer ons daai woorde gebruik, dis wanneer ons by mekaar aansluit, wanneer ons die taal van die ewigheid begin praat, naamlik wanneer ons praat oor Christus, daarin lê ons eenheid. So kom ons bid ook in hierdie dag saam met mekaar. Heilige Here Jesus, baie dankie, dat ons man, vrou en kind, almal vandag kan sê, ja Here, ons is ook u diensknegte. Ons is deur u geroep. U het ons uit die dood uitgeroep na die wonderbaarlike lewe. En Here, dankie dat ons juis mense mag wees wat lewe nie vir onsself nie, maar vir die evangelie. Mag ons waarlik die evangelie leef. Mag dit in ons binneste ontplof, Here. Mag die krag van God, die wysheid van God deur die evangelie werklik in ons werk. En so wil ons bid, Here Jesus, dat alles maar alles oor u mag gaan, oor u wat vooraf deur die skrifte beloof is. Here, u is die Seun van God, u is Jesus Christus en u is ons Here. Ons verklaar dit saam met die kerk deur al die eeue heen. En nou wil ons vir u, Here, diep kom dank. Ons wil vir u kom dankie sê dat dit juis is omdat u die hoof van die kerk is, dat ons 'n broederskap en 'n susterskap en 'n kindskap ontdek in u en saam met u. En dankie dat daar mense is vir wie ons lief mag wees, juis omdat hulle in Christus lewe. Hulle is die bruid van Christus, hulle is die tempel van die Gees, waarvan ek ook 'n lewende lidmaat is. En daarom, Here, in 'n besonderse manier wil ons u kom dank vir die geloofgemeenskap wat ons het. Dankie vir ons medegelowiges wat saam met ons sê, met die hart glo ons en met die mond bely ons dat Jesus die Here is. Dankie, dankie, dankie. Dankie vir gemeentes oor hierdie dorp en hierdie land wat in dieselfde geloofsoortuiging as ons lewe. En daarom wil ons vandag, Here, u met alle oortuiging bely, saam met Thomas, u is die Christus, my Here en my God. Dankie, Here, dat dit ons geloofsoortuiging is om nie net 'n possession of faith te hê, maar ook 'n profession of faith.
Here, ons beleef nie net dat U in ons is nie, ons getuig dit met groot vrymoedigheid. Waar ons ook al gaan in ons lewens, wil ons dit getuig, dat U die Here is, die Koning is. En so wil ek bid, Here, dat U vir ons sal help om ons nooit, maar nooit te skaam vir die evangelie nie. Here, dit is inderdaad die krag van God. Mag ons mense wees wat juis in die kruis en in die kruis alleen, in die lig ook, Here, van 1 Korintiërs 2, niks anders verkondig as Christus en hom as die gekruisigde nie. Ek wil bid, Here, vir die prediking en die boodskap van die kerk, dat dit Christus en Christus alleen is. Geen ruimte vir 'n ander redder nie, geen ruimte vir iets meer, geen ruimte vir iets minder nie, net Christus. En so wil ek U vra, Heilige Vader, mag ons regverdig voor U lewe. Justified, sanctified and glorified. Mag ons deur U tot reinheid opgeroep word. Mag ons heilig voor U lewe, God. En mag ons regverdig voor U lewe, juis op grond van U diep en groot genade. Mag ons so voor U leef, dat U die eer en die heerlikheid daarvoor ontvang. Here, hoor ook ons dank in hierdie dag. En weet dat ons vir U innig lief is, ons Here en ons God. Amen.